In Koffie en Kapitaal sit ons stil vir eerlike gesprekke oor 'n koppie koffie met ons top sakelei. En natuurlik is daar altyd tyd vir 'n ligter oomblik. Wat is die een ding van jou wat jou kollegas sal verras? Dit gaan hulle verras om te hoor my gunsteling vakansie is diep in die Namib-woestyn in 'n daktent, geen selfone nie, waar ek regtig met kaal voete in die sand kan wees. Watter boek het die grootste impak op jou lewe gehad? Die boek Unreasonable Hospitality. En ek dink hoekom dit vir my so 'n wonderlike boek is, dit het my onredelike strewe na uitmuntendheid bymekaar gebring met my obsessie met kliënte en kliëntediens. Elke mens wat 'n kliënt het, moet daai boek lees. Wat moet elke jong professionele mens oor sukses weet? Met elke sukses wat jy bereik, begin jy eintlik van heel vooraf. En elke suksesvolle mylpaal is eintlik maar net die onderpunt van 'n nuwe leer wat jy moet klim. Watter enkele besluit het die grootste impak op jou lewe gehad? Om terug te kom na die Momentum groep toe. Ek het my loopbaan hier begin. Ek het vir 18 jaar by verskeie ander maatskappye gewerk en in 2018 het die groep my gevra om terug te kom. En vir my is die sirkel voltooi. Ek is terug waar ek groot geword het en ek is terug by my hartsplek. Watter mite oor leierskap sou jy graag wil hê dat mense moet ophou in glo? Toe ek hierdie pos gekry het, het ek gedink, ek is nou die uitvoerende hoof. Ek moet nou optree soos 'n uitvoerende hoof. En ek dink dis 'n mite. Ek is gekies omdat ek ek is en ek moet hier wees en ek moet myself uitleef. So vir my is die mite dat jy iemand anders se groot skoene moet vol staan. Vir my, hierdie hoë hakke is die enigste skoene wat ek moet vol staan deur net myself te wees. Koffie en Kapitaal, waar insig en inspirasie saamgebrou word. Geborg deur Capitec.